Hartlike goeiemôre. Ek groet jou in Jesus Christus se kosbare naam, die naam bo alle name. Die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur daai naam nie. Ons prys die Here vir die voorreg om woord te kan breek. Vir my altyd 'n eer en 'n voorreg om 'n boodskapper vir God te kan wees. En ek glo vandag dat dat die boodskap wat die Here op my hart lê 'n absolute massiewe groot impak in jou lewe gaan maak. En ek wil vir jou uitnooi om vir jou 'n lekker koppie koffie, koppie tee, koppie koerank of 'n koerank of 'n water, 'n glas water, glas koerank bymekaar te kry, jou Bybel nader te trek, 'n pen en papier en mooi vandag te luister na hierdie ongelooflike boodskap wat die Here in die laaste week op my hart kom lê het. Dit bly 'n voorreg, net as jy dink jy het alles min of meer aangeraak in jou lewe, dan kom die Here met nog 'n verrassing uit. En ek glo en vertrou dat hierdie boodskap 'n massiewe groot impak in soveel mense se lewens sal wees. My raad vandag is aan jou: trek op die handbriek in jou lewe. Skakel af die selfoon, die televisies, maak spasie vir jouself. En luister wat die Here op my hart kom druk het, en sorg dat jy reg is. Elke dag moet ons lewe of dit ons laaste is. Baie dankie ook vir almal se liefde en gebede en ondersteuning. Dit word opreg waardeer, vir my absoluut kosbaar en goud werd. Net baie dankie vir almal se liefde. En die naam van ons leerstelling vanoggend is verlore of gered. Watter seun of dogter is jy? Waar bevind jy jouself op hierdie tydstip of pylvlak in jou lewe? Hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus? Is jy gered of is jy verlore? Is jy gelowig of is jy ongelowig? Is jy 'n hemelse mens of is jy 'n wêreldse mens? Waar pas jy in? Ons lees in God se woord van die gelykenis van die verlore seun. Ek gaan vandag hierdie ongelooflike gelykenis stap vir stap oopbreek, soos die Heilige Gees dit op my hart kom lê het. Die mat sal onder baie van julle se voete uitgeruk word. God se woord is baie baie diep. Dit is vir my 'n ongelooflike groot voorreg om hierdie boodskap met almal te deel. Maak tyd vir jouself. Trek op die handbriek in jou lewe. Sit af die selfoon en maak genoeg spasie vir jouself om rustig en kalm hierna te luister. Daar's ongelooflik baie lewenslesse om uit hierdie gelykenis te vat. Mag die Here deur elke woord, deur elke openbaring verheerlik word. Niks wat ek sê of wat ek doen is uit myself nie. Alles is net genade van bo af. Absoluut, absoluut die waarheid. Geniet hom saam met my. Ons lees in Lukas 15 vers 11 tot 32 die gelykenis van die verlore seun. Maak toe jou oë, luister mooi wat ek aan jou verduidelik. En soos ek kom lees, gaan ek hom sommer oopbreek ook. En net so 'n bietjie deel wat op my hart gelê het toe ek deur daai gelykenis gewerk het. Daar was 'n man wat twee seuns gehad het. Nou baie vinnig as jy daarna gekyk het, die hele stuk gelees het, is dit 'n eintlike dwaase seun en dan kry die ander seun wat natuurlik 'n wyse seun is. Die jongste het vir sy pa gesê: "Pa, gee my deel van die besittings wat my toekom." Hy het toe die goed tussen hulle verdeel. Nie lank daarna nie het die jongste seun alles tot geld gemaak en van die ouer huis af na 'n ver land toe vertrek. Daar het hy sy geld verkoos deur losbandig te lewe. So dis alles dwaase optredes. Nadat hy alles deurgebring het, het daar 'n kwaai hongersnood in daardie land gekom. En ook hy het begin gebrek ly. Nou baie belangrik, die woord leer vir ons, die wyse woord van Spreuke van Salomo. Die woord leer vir ons: kyk na die muur. Kyk hoe hy werk en leer by hom. Hy het nie 'n leier nie, nie 'n opsigter of 'n regerder nie. Tog maak hy sy kosvoorraad reg in die somer, versamel hy sy voedsel in die oestyd. Is dit nie wonderlik hoe die Here daai skrif op my, terwyl ek daai boodskap gelees het, wat dit op my hart gedruk het om dit somme in te bring in daai stuk in. En hy het toe sommer by een van die mense van daardie land gaan bly. Dis nou daai dwaase seun, daai jong seun. En die het hom na sy plaas toe gestuur om varke op te pas. Daar het hy gewens hy kon sy honger stil met die pere wat die varke eet, maar niemand het hom daarvan gegee nie.
Toe kom hy tot inkeer, baie baie belangrike woorde daai. Toe kom hy tot inkeer en sê, my pa het wie weet hoeveel dagloners en hulle het allemaal oorgenoeg kos en hier vergaan ek van die honger. Ek sal dadelijk na my pa toe teruggaan en vir hom sê, pa, ek het teen God, het teen pa gesondag, ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Behandel my soos een van pa se dagloners en hy het sonder versuim na sy pa toe teruggegaan. Dit was natuurlijk een van die wyse besluite wat hy gemaak het om tot inkeer te kom en terug te beweeg. Toe hy nog ver aankom, het sy pa hom al gesien en hom innig jammer gekry. Hy hardloop hom tegemoet, omhels hom en soen hom. Toe sê die seun vir hom, pa, ek het teen God en teen pa gesondag. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. So hy herken sy fout aan sy pa en sy dwaase optredes, hoe kan ek sê, openbare aan sy pa, hy herken dit, dat hy swak is, en dat hy swak, dwaase besluit en keuses in sy lewe gemaak het. Maar sy pa roep sy werksmense, maak gou, bring klere die beste en trek dit vir hom aan. Sit vir hom 'n ring aan sy vinger en trek vir hom skoene aan. En bring die vetgemaakte kalf, slag hom en laat ons eet en feest vier. Hierdie seun van my was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en ek het hom teruggekry. Toe het hulle begin feest vier. Die pa oorwin natuurlijk die kwaad met die liefde. As ons kyk na die pa, ek het so in hakies het ek hierdie nota gemaak. Die pa het hom nie verwyd en hom geslaan en hom weggejaag en kwaad vir geld. Die pa het die woord uitgeleef, die pa oorwin die kwaad met die liefde. Verstaan, want hy is so dankbaar en bly dat op die einde van die dag het sy seun teruggekom na hom toe. Sy oudste seun was nog in die veld, dis die ander seun, die wyse seun. Toe hy terugkom en na by die huis was, hoor hy die musiek in die singery. Hy roep toe een van die bediendes nader en vra hom wat aan die gang is. Die bediende antwoord hom, u broer het gekom en u pa het die vet gemaakte kalf geslag, omdat hy hom behoue en gesond teruggekry het. Toe het die oudste seun kwaad geword en hy wou nie in die huis ingaan nie, so hy was van sy kant af was daar ook maar swakheid in hom, wat hy so bietjie afgunstig en jaloers en kwaad was. Sy pa gaan toe uit en praat mooi met hom, maar hy antwoord, kyk, al die jare werk ek soos 'n slaaf vir pa, nog nooit het ek 'n opdrag van pa veronagsaam nie, en vir my het pa nog nooit eers 'n ou bokkie gegee, so dat ek saam met my vriende kan feest vier nie. Maar nou dat hierdie seun van pa, wat pa se goed met prostituie deurgebring het, terugkom, het pa vir hom die vetgemaakte kalf geslag. Die lewe is nie altyd, en ek sê dit vandag met baie liefde en respek, die lewe is nie altyd regverdig nie. Doen wat jy doen vir God, nie vir mense nie, en ook nie om te kyk wat jy daaruit kan kry nie. Is dit nie 'n waardevolle lewensles nie? Ja, ek doen dit en dit vir jou, sodat ek dit en dit en dit kan terug ontvang. So daar is 'n hele tyd 'n hand wat uitgereik word, en dit wat jy doen in goedheid, wil jy natuurlik die dividende sien. Verstaan, jy wil vrugte pluk van dit wat jy inploeg. Is ons nie maar baie van ons mense ook maar so nie? Toe sê die pa vir hom, kom ons gaan aan, kind, jy is altyd by my, en alles wat ek het, is ook joune. Maar ons kan toch nie anders as om feest te vier en blij te wees nie, want hierdie broer van jou was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en ons het hom teruggekry. So elke kind in die pa se oë is vir hom belangrik. Net so, as jy geestelik kyk, is elke siel vir God ook belangrik. Maar kom ons, breek hierdie woord oop soos die Here dit op my hart kom lê. In die tye voor Jesus Christus as Messias gekom het, het vader figure 'n massiewe groot rol in 'n kind se lewe gespeel. Veral as dit by die eersgeborene seuns van 'n huisgesin of 'n familie gekom het. Na Jesus se geboorte het die vleeslike vader figure in 'n kind se lewe 'n meer afwesige rol begin speel. Kom ek verduidelik dit anders. Ons lees byvoorbeeld van Josef
se rol in Jesus se kinderlewe en opvoeding tot by die misverstand tussen Jesus en sy ouer by die tempel in die boek Lukas. Daar staan geskrywe, hoor mooi, jy sal sien hoe sit ek hierdie dinge by mekaar soos die Here dit op my hart kom lê. Lukas 2 vers 41 tot 42. Jesus se ouers het elke jaar vir die Paasfees Jerusalem toe gegaan. Toe hy 12 jaar oud was, het hulle weer soos gebruiklik daarheen gegaan vir die fees. En toe die feesdae verby was, het sy ouers die terugreis begin, maar die kind Jesus het in Jerusalem gebly sonder dat hulle dit geweet het. Omdat hulle gedink het hy is by die reisgeselskap, het hulle 'n dag lank gereis voordat hulle hom onder die familie en bekennis begin soek het. Toen hom nie kry nie, het hulle omgedraai na Jerusalem toe, op soek na hom. Na 3 dae het hulle hom by die tempel gekry, waar hy tussen die geleerdes sit, en na hulle luister en hulle uitvra. Almal wat hom gehoor het, was verbaas oor sy insig en sy antwoorde. Toe sy ouers hom sien, was hulle versla en sy moeder sê vir hom, kind, waarom het jy so met ons gemaak? Kyk, jou vader en ek het met angs na jou gesoek. Maar hy antwoord hulle, waarom het u na my gesoek? Het u nie geweet dat ek in die huis van my vader moet wees nie? Hulle het nie begryp wat hy daarmee bedoel het nie. Hy het toe saam met hulle na Nazareth toe teruggegaan en hy was aan hulle onderdanig. Sy moeder het al hierdie dinge in haar hart bewaar. En Jesus het verstandelik en liggaamlik gegroei en in guns by God en die mense toegeneem. Is dit nie wonderlike woorde nie? Nou, van daar af, luister mooi, van daar af het Josef se rol as vleeslike pa in Jesus se lewe 'n stille dood begin sterf. Alhoewel die Bybel vir ons leer dat Jesus altwee sy ouers onderdanig was, Josef het minder geword en God meer volgens die woord Johannes 3:30. Hoekom? Want God was Jesus Christus se pa, nie Josef nie. Deur die krag en die werking van die Heilige Gees is Jesus in die maagd Maria verwek. Een van die grootste wonderwerke in die menslike bestaan. Jesus het God se koninkryk aarde toe gebring. Van daar af het alles verander. Vleeslike pa na geestelike pa, wereldse mens, na hemelse mens. Daar was net een vereiste, jy moet kan glo dat hy is wie hy is. God wat mens geword het, deur sy seun Jesus Christus, hy is die Messias, die Christus, die seun van die allerheilige God, Immanuel God, by ons. Dit is waar die groot skeiding gekom het, tussen wereldse mense en hemelse mense, iets waarmee baie van ons medegelowiges nie rekening hou nie. Ons lees byvoorbeeld in God se woord die volgende, luister baie mooi, Romeine 8:5, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge, is twee verskillende, hoe kan ek sê, daar is 'n ongelooflike groot verskil tussen die twee. Daar is 'n vleeslike wêreld, en daar is 'n geestelike wêreld hier buite. Jy kan nie van die geestelike wêreld deel wees as jy nog nie tot bekering gekom het en die Heilige Gees van God ontvang het nie. Daar staan geskrywe, Handelinge 1:8, maar jy sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor jy kom, en jy sal my getuies wees in Jerusalem sowel as in die hele Judea en in Samaria tot in die uithoeke van die wêreld. Alright. 1 Korintiërs 4:20, die koninkryk van God is immers nie 'n saak van praatjies nie, maar van krag. 1 Korintiërs 15:50 gee die Here vir julle, wat ek bedoel broers is dit, vlees en bloed kan nie aan die koninkryk van God deel kry nie. Die verganklike nie aan die onverganklike deel kry nie. Alright, so ek wil dit net nie weer, vlees en bloed kan nie aan die koninkryk van God deel kry nie. Die verganklike kan nie aan die onverganklike deel kry nie. Verstaan, dit is baie belangrik dat jy dit verstaan. Romeine 8:16. Hierdie gees, dis die Heilige Gees, getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. Baie belangrik. Die kaf word van die koring geskei deur die stem van God. My skape sal die herder se stem kan hoor.
Jy kan nie vlees en gees met mekaar mix nie. Want outomaties is dit 'n resept vir 'n absolute groot val in jou lewe. Jy kan nie iets van albei wil wees nie. By God is jy reg of weg. Daar's geen middelweg nie. Kom ons onderskei die vlees van die gees. Ons kyk eers vleeslik na die gelykenis van die verlore seun en dan kyk ons geestelik na die gelykenis van die verlore seun. Wêreldse mense teenoor hemelse mense. Maak 'n nota in jou hart. Kyk hoe die Heilige Gees dit vandag deur my, deur die Bybel aan jou gaan verduidelik. As ons kyk na wêreldse mense, mense wat vleeslik na alles kyk, baie belangrik. Vir baie ouers en vir baie kinders is die pa en seun verhouding, ma en dogter verhouding, skoonma en skoondogter verhouding, 'n ongelooflik baie belangrik. Baie van hulle maak 'n obsessie daarvan. Hulle hele lewe, hulle hele geluk hang daarvan af. Kom daar enige komplikasies, verskille of skeuring tussen mekaar, dan sit almal soos Job op sak en as. Baie gesinne, baie families veraf God mekaar. Hulle maak afgode van mekaar, van hulle kinders en van hulle vrouens en mans en hulle maak afgode van mekaar. Noodlot, skeiding of siekte van 'n geliefde bring soveel hartseer en verwerping na tafel toe. Ouers speel 'n ongelooflike groot rol in die opvoeding van hulle seuns en dogters. Sport het vir baie ouers en kinders afgode geword, veral as die kinders daaraan deelneem. Ons sien dit vir hoe mense absoluut fanaties is vir sport. Verstaan jy, voor hulle in 'n kerk sit of Paasfees of Paasnaweek in 'n kerk sit, hulle sal hulle eerder die hele wêreld vol toer en gaan rugby speel iewers te in een of ander toernooi. Verstaan jy, en die belangstelling is nie op dieselfde plekke nie. Verstaan jy, mense maak 'n obsessie van sport. Hulle maak 'n afgod van sport en selfs van hulle eie kinders ook. Baie van ons paas en maas, selfs kinders se geluk is op materiële dinge, geld, goud en silwer gemik. Hulle hele lewe word aan finansiële vooruitgang, status, kwalifikasies, sukses gemeet. Is dit nie waar nie? Ek wil dit weer sê. Hulle hele lewe, baie van ons mense se lewens, baie van hulle lewens word aan finansiële vooruitgang, status, kwalifikasies, sukses gemeet. Alles gaan oor die beste, die meeste, die duurste, die mooiste, die enigste. Second place sucks. Baie van ons mense onder wit brein en swart is so diep in die wêreld ingetrek. Hulle kom meteers agter nie. Geestelik is hulle blind en doof. Baie van hulle selfs geestelik dood. Daar's geen tekens van geloof in hulle doen en late nie. Hulle dien heel moontlik die Here met die mond, maar nie met die hart nie. Skatte op aarde is al wat saak maak. Hoe meer hulle het, hoe beter. Hulle kry nooit genoeg nie. Baie van hulle lewe net vir hulle self. Hulle het nie 'n saak met ander mense buite hulle persoonlike kring. Is dit nie die waarheid nie? Wêreldse invloede speel ook 'n baie belangrike rol in mense se lewens. Die absolute drang of begeerte om te kan hê wat ander het, word nooit bevredig nie. Baie mense is ondankbaar. Hulle kry eenvoudig nooit genoeg nie. Is dit nie die waarheid nie? Die moderne wêreld van vandag het baie van hulle kom insluk op hierdie gebied. Baie belangrik. Baie kinders, selfs ouers, is jaloers en afgunstig op mekaar. Alles tekens van swak geloof, alles tekens van wêreldse mense. Kinder val onder die sadigheid van die ouers tot hulle 18 jaar oud is. En hoekom 18 jaar oud? Want dit is wetgewing in hierdie land, Suid-Afrika, byvoorbeeld, tot op 18. Van 18 af kan jy byvoorbeeld vir jou 'n drankie koop in 'n klap. Jy kan in klaps ingaan, 'n jolplek as ek dit so kan sê, jy kan skulp maak. Jy kan vir jou lisensie kry om kar te bestuur. So, dis waar ons land
'n jong kind sien as volwassene en in baie lande is met miskien 16 jaar oud, dit hang af, maar in ons land, die land wat ek vandag van praat, is die ouderdom 18 jaar oud en dit is hoe die Here my kom leer dat 'n kind val onder die saligheid van die ouers tot daar waar hy verantwoordbaar is volgens die landswette van die land waarin jy ook al bly en leef. Baie kinders is bederf, ryk groot gemaak, ondankbaar, lei. Hulle ry op die rug van hulle ouers wat baie geld en mag het. Baie van hulle kan absoluut niks vir hulle self doen nie. Hoekom? Want pa en ma het dit altyd vir hulle gedoen. Baie van hulle kom in opstand en rebellie teenoor hulle ouers as die ouers se lyn probeer trek op hierdie gebied. Hulle is nou groot en volwasse. Niemand kan hulle iets meer leer nie. Dit is waar die gelykenis van die verlore seun 'n ongelooflike groot rol in lewenslesse van sulke seuns en dogters speel. Baie van hulle word hulle eie grootste vyand hier buite. Dis absoluut waarheid. Die uitdagings en slegte invloede van die moderne wêreld hier buite sal sy tol in hulle lewens eis tot daar waar hulle tot inkeer kom, terugdraai na die pad wat hulle ouers vir hulle geleer en uitgewys het. Soms kom dit met groot hartseer en pyn, definitief. Daar's altyd 'n prys om te betaal vir ongehoorsaamheid. Party van hierdie jong mense, party is op drugs, party is aan drank verslaaf, party is vasgevang in prostitusie, party van hulle land in die tronk op, party word besteel en ingedoen deur vriende, familie, deur die gebrek aan kennis en wysheid. Party kom swanger huis toe. Daar's nie 'n wenner in die saak nie. Gebed en vas is 'n ouer se beste vriend in hierdie moeilike tye. Gewoonlik in daai tipe tye, definitief. Daar's 'n geestelike krag en teenwoordigheid rondom ons wat min mense mee rekening hou hier buite. Jy sien in die gelykenis van die verlore seun, het sy pa nie dag en nag agter hom aangehardloop en hom met stokke geslaan en hom met die vuis geslaan en hom probeer vermaan en hom probeer afspeel en probeer dreig en dit was 'n Kain en Abel woedend en kwaad en vloekery en geskree. Nee, sy pa het hom gegee wat hom toekom, teruggestaan en geweet in sy gees en sy hart, die Here is in beheer. En ek glo dit met my hart met sy pa, want jy hoor nie van konfrontasie daar nie. Nie die manier hoe hy sy seun terug ontvang het, sê vir my dat hy op die einde van die dag gemaai het wat hy gesaai het, definitief. So ja, baie baie belangrik, daar's 'n geestelike krag en teenwoordigheid rondom ons wat min mense mee rekening hou hier buite. Die grootste fout wat jy as ouer kan maak is om vir hulle te sê, I have told you so. Moet jou saal nooit vir lekker in 'n ander se val nie. Al is dit jou seun of jou dogter, dit is nie 'n lekker plek om te wees nie. En alrede hoekom jy daar is omdat jou seun, jou dogter jou die belangrikste ag in die moeilikste tye van sy of haar lewens bestaan op aarde, absoluut waarheid. Die lewe is hard, vol uitdagings. Dis nie 'n speelplek vir sissies hier buite nie, is dit nie die waarheid nie. So geld dit ook vir ouers. Baie pa's, baie ma's maak foute hier buite. Niemand is perfek nie. Baie van hulle is vasgevang in verslawing soos drank, pille, dwelms, dagga, dobbel, pornografie en hoerery. Die gelykenis van die verlore seun is ook op hulle van toepassing. Lees gerus Esegiël 18 op jou eie tyd. Dit gaan oor die verskille tussen 'n goeie seun en 'n slegte pa, en dan weer oor 'n slegte seun en 'n goeie pa. Ongelooflike boek, 'n skriflesing, Esegiël 18. Die sleg van 'n mens kan in elke aspek van die samelewing gesien en geïdentifiseer word. Man, vrou, kind, seun of dogter. Elke huis het sy kruis. Party huise lyk soos begrafplase. Nou dis aan die vleeslike kant. As ons kyk na hemelse mense, as dit nou weer anders te omswaai, as ons kyk na hemelse mense, mense wat geestelik na alles kyk, hoor wat die Here op my hart lê, drink 'n koppie koffie, koppie tee, drink 'n glas water, koerank, en konsentrasie. Ja, luister lekker saam met my, en maak notas as die Here dit natuurlik op jou hart lê.
As ons kyk na hemelse mense, mense wat geestelik na alles kyk, nou dit is hier waar alles drasties verander, waar die uitkyk op die lewe 'n ander koers neem, veral as jy jouself 'n gelowige of 'n Christen noem. Alles gaan oor geloof, alles gaan oor gees. Jy moet alles in gees kan evalueer, nie vlees nie. Dit is hoe God my kom leer het. God is gees, ons moet God in gees en in waarheid aanbid en dien. Luister mooi na die volgende vermaanings in die Bybel. Dit is lyne wat deur God homself in die Bybel getrek word. Luister baie mooi, maak jou oor toe, luister wat ek gaan lees. Want dit is die verskil, jy gaan die verskille sien, jy gaan verstaan hoe die waarskuwings daar is, wat God druk het op my hart om vandag aan jou te openbaar. Luister mooi, maak vir jou spasie, luister mooi na hierdie skrifte, hierdie vermaanings wat God vandag vir jou gee. Die eerste skrif wat die Here gee is Matteus 10, vers 34 tot 36, luister baie mooi, ek lees het vir jou. Moenie dink dat ek, dis Jesus, gekom het om vrede op aarde te bring nie. Ek het nie gekom om vrede te bring nie, maar die swaard. Ek het gekom om tweedrag te bring tussen 'n man en sy vader, en tussen 'n dogter en haar moeder, tussen 'n skoondogter en haar skoonmoeder. Ja, 'n man se huismense sal sy eie vyande wees. Alraight, gaan julle nou verduidelik hoekom leer Jesus dit vir ons? Nog 'n skrif wat die Here vir jou gee, luister mooi, hou jou konsentrasie. Lukas 12, 51 tot 53. Dink julle dat ek, dis Jesus, gekom het om die vrede op aarde te bring? Nee, sê ek vir julle, eerder verdeeldheid, want van nou af sal daar 5 mense in een huis onderling verdeeld wees, 3 teen 2 en 2 teen 3. Hulle sal verdeeld wees, vader teen seun en seun teen vader, moeder teen dogter en dogter teen moeder, skoonmoeder teen skoondogter en skoondogter teen skoonmoeder. Ek neem baie van julle kan vandag verinsalig met dit wat hier gesê word, en ons gaan nou lekker praat daaroor, gaan vir julle meer verduidelik hoekom die Here hierdie tipe skrifte vir ons gee. Kom, ons gaan aan. Die Here gee ook vir julle Matteus 13 vers 53 tot 58. Toe Jesus hierdie gelykenis klaar vertel het, het hy daar vandaan weggegaan. Hy het in 'n dorp gekom waar hy groot geword het, en hy het die mense in hulle sinagoge so geleer dat hulle verstom was en gesê het, waar kry hy hierdie wysheid vandaan en die vermoë om die kragtige dade te doen? Is hy dan nie die timmerman se seun nie? Is sy ma nie Maria en sy broers Jakobus, Josef, Simon en Judas nie? En sy susters, is hulle nie almal hier by ons nie? Waar kry hy dan al hierdie dinge vandaan? En hulle wou niks van hom weet nie. Jesus sê toe vir hulle, 'n profeet word oral erken, behalwe in die plek waar hy groot geword het en in sy familiekring. Vanweë hulle ongeloof het hy daar nie baie wonderwerke gedoen nie. Is dit nie ongelooflike skrif nie? Ongelooflike lewenslesse wat ons hier uitvat, maar kom, ons gaan aan wat die Here op my hart druk. Matteus 16, 24 tot 26 hier die Here ook vir jou, luister baie mooi. Toe sê Jesus vir sy disippels, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën, sy kruis opneem en my volg, want wie sy lewe wil behou, sal het verloor. Maar wie sy lewe ter wille van my verloor, sal het terugkry. Wat sal het 'n mens help as hy die hele wêreld as wins verkry, maar sy lewe verloor? Of wat sal 'n mens gee in ruil vir sy lewe? Is dit nie die waarheid nie? So baie belangrik wat vir my uitgestaan het in hierdie skrif wat God vir my gegee het. As iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloon. Baie, baie belangrik. Dan gee die Here nog 'n skrif, Matteus 10, 37 tot 39. Hy wat sy vader en moeder, luister baie mooi, hy wat sy vader en moeder liewer het as vir my, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat sy seun of sy dogter liewer het as vir my, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat nie sy kruis opneem en my volg nie, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat sy lewe wil bou, sal het verloor. En hy wat sy lewe ter wille van my verloor, sal het vind. Kom, ons gaan aan na die volgende skrif, toe Lukas 14 vers 25 tot 33. 'n Groot menigte het saam met Jesus gereis.
Hy draai toe om en sê vir hulle, as iemand na my toe kom, kan hy nie my disipel wees nie, tensy hy afstand doen van sy eie vader en moeder, en vrou en kinders, broers en susters, ja, selfs van sy eie lewe. Iemand wat nie sy eie kruis dra en agter my aankom nie, kan nie my disipel wees nie. Wie van julle wat 'n gebou wil oprig, gaan nie eers sit en die koste bereken om te sien of hy genoeg geld het om die werk te voltooi nie. Anders as hy die fondament gelê het en nie in staat is om die gebou te voltooi nie, sal almal wat dit sien met hom die spot begin dryf. Hulle sal sê, hier is 'n man wat begin bou het, maar nie kon klaarmaak nie. Of watter koning wat met 'n ander koning in 'n oorlog betrokke raak, sal nie eers gaan sit en oorweeg of hy met sy 10,000 man sterk genoeg is om die ander een teen te staan wat met 20,000 teen hom optrek nie. Anders stuur hy afvaardiging van vredesvoorwaarders voorwaardes te vra terwyl die ander een nog ver is. Luister mooi, so kan niemand van julle my disipel wees as hy nie bereid is om van al sy besittings afstand te doen. Kan jy sien hoe die verandering inkom tussen vlees en gees? En die rede hoekom die Here al daai waarskuwing vir ons gee is omdat die duiwel geestelik deur enige persoon kan manifesteer, of het jou pa, jou ma, jou broer, jou suster, jou kinders is, werkgewer, werknemer, vriend, vriendin. En dit is waar baie van ons mense nog melk drink in ons geloof, ons eet die vleis en ons sien party daar hierdie dinge nie aankom nie, en dan is daar party keer ongelooflik baie twis tussen gesinne en families, veral daar waar almal saam bly. En natuurlik daar waar jy tot bekering kom en God roep jou op, miskien wat hy jou seën met apostelskap of evangelie, jy's 'n evangelis of 'n profeet of 'n leraar, en outomaties waarsku die woord jou dat 'n profeet word nie onder sy eie mense, onder sy eie familiekring waar hy groot geword het erken nie. Dis lewenslesse wat ons mense moet knoop in ons harte en besef en weet dat jy moet rekening hou met dit. En as dinge nie altyd uitwerk soos jy dit graag wil nie, dat jy sal verstaan waar kom dit vandaan. Jy moet die geesteswêreld verstaan, jy moet alles in gees kan evalueer. Nou dit is baie baie duidelik aan al hierdie skrifte dat jy absoluut niks op aarde kan of moet veraf God nie. Hoor jy mooi wat ek vandag vir jou sê? Jou eie ek is jou heel grootste vyand. Jy moet totaal en al in jouself kan sterf. Jy moet minder word en God moet meer word deur jou. Die gees moet die vlees oorheers, nie die vlees die gees nie, volgens die woord Galasiërs 5 vers 13 tot 26. Jy kan dit op jou eie tyd gaan lees. Baie belangrik, bly weg van familie en vriende af. Hoor julle wat ek vandag, dit waardevolle wysheid en raad, 10-11 jaar se ondervinding wat ek vandag met jou deel. In my 11 jaar van bedieningswerk vir die Here het ek soveel vriende en familie probeer help. Alles het in my gesig ontplof. Hoekom? Want dit is nie skriftuurlik nie. Matteus 13:53 tot 58 se vermaanings en waarskuwings is baie hard en duidelik. Daar sal glad die vrug en seën wees terwyl jy teen die riglyne van die woord probeer bedien. Onthou dit altyd in jou lewe. So daar waar jy tot bekering kom en jy beweeg in jou familiekring of tussen vriende en vriendinne wat nog in die wêreld is, is die kanse baie goed dat daar groot massiewe konfrontasie kan kom, want lig en duisternis kan nie mix nie. Verstaan jy? En as daar duisternis in hulle siel en geestesafdeling is, gaan hulle natuurlik vlug en gaan daar opstand en rebellie kom en ja, dis hoekom die woord sê die wêreld sal jou haat, want jy is nie meer deel van die wêreld nie, baie baie belangrik. Die Satan sal elke geleentheid tot op die hoogste vlak uitbuit tot voordeel van sy koninkryk. Dis absoluut waarheid. Glo my, ek het ondervinding in dit wat ek praat vandag. Ek het 'n T-shirt in die kas. Ek weet waarvan ek praat. Dit is lewenslesse wat net tyd vir jou kan leer. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Die gelykenis van die verlore seun is ook op die geesteswêreld van toepassing. God is jou hemelse pa. Jy is sy seun, jy is sy dogter. As jy gehoorsaam is, die Bybel respekteer en daarvolgens lewe, is jy 'n goeie seun en dogter van God se koninkryk. Maar as jy terugval in sondes, God se naam in oneer bring, lewe of God in sy Bybel nie bestaan nie,
dan is jy ook heel waarskynlik verlore, net soos die gelykenis van die verlore seun ons leer. Volgens Openbaring 3 vers 15 en 16 staan jy op die greintjie, op die punt van die afgrond om deur God uitgespoeg te word. Absoluut die waarheid. Vir God is gehoorsaamheid belangriker as offers. Jy kan nie vir God met sonde behaag nie. God haat sonde. Jy moet bekeer, jy moet tot volle inkeer kom. Dis so kritiek en belangrik. 'N Verlore seun, 'n verlore dogter is 'n verlore siel vir God se koninkryk tot hy of sy tot inkeer kom en terugdraai na God toe. Enige sonde is vergeefbaar, sê die woord, behalwe as jy die Heilige Gees laster. Ons werk is om te praat, te vermaan, te weerlê en te bestraf volgens die woord Jeremia 1:17, Esegiel 3 vers 18 tot 21 en 1 Timoteus 5 vers 20. Jy kan dit op jou eie tyd gaan lees. Daar is ook twee skrifte wat die Heilige Gees baie sterk op my hart lê om met julle te deel. Wat vermaning en weerlê en bestraf en om uit te staan en jou broers en jou susters te kan help wat val sodat jy kan daar wees om hulle op te staan en met wysheid te bedien omdat jy omgee, omdat dit ook riglyne van die woord is. Ons moet praat, ons moet vermaar, ons moet waarsku, dit is ons werk. En ja, ek het hierdie ander skrifte gegee, hoe belangrik is dit vir God om te praat, anders is mense se bloed op jou hande. Maar hierdie twee skrifte vanoggend druk die Here baie sterk op my hart en ek gaan dit nou met jou deel. En die eerste skrif is Galasiërs 6 vers 1 en vers 2. Hoor die woord van die Here: broers, susters, as iemand in een of ander sonde val, moet julle wat julle deur die Gees, die Heilige Gees laat lei, so iemand in gees van sagmoedigheid reghelp. En pas op, jy kan self ook in versoeking kom. Dra mekaar se laste en gee op die manier uitvoering aan die wet van Christus. Is dit nie 'n pragtige skrif wat die Here op my hart kom lê nie? Nog ene wat die Here op my hart kom lê het. Jakobus 5 vers 19 en vers 20. My broers, my susters, as een van julle van die waarheid afdwaal en iemand sou hom terugbring, weet dan dat hy wat 'n sondaar van sy dwaalweg terugbring, om uit die dood red en maak dat 'n menigte sondes vergewe word. Is dit nie 'n ongelooflike skrif nie? Ek is so dankbaar vir die Here as hy my so seën met wysheid om so 'n produk op die tafel te kan sit en te kan sien hoe 1 plus 1 by 2 uitkom. Dit is so lekker en so groei en so leer ons natuurlik almal. Jy sien, ons wat gered is sal eendag soos engele in die hemel wees volgens die woord. Het jy dit geweet? Hoor hierso wat sê die woord, Matteus 22 vers 30. Met die opstanding trou die mense nie meer nie, maar as hulle soos die engele in die hemel. Dis wat outomaties gaan gebeur die dag wanneer Jesus Christus afkom met die wederkoms. En ons die dag wanneer ons opgaan hemel toe, gaan ons soos engele in die hemel wees. Dis wat hierdie skrif vir ons leer. God se kinders, luister baie mooi. God se kinders lewe nie vir wêreldse skatte nie. God se kinders lewe nie vir wêreldse skatte nie. Ons skatte, ons rykdom, ons beloning wag vir ons in die hemel. So dis jou moontlik sal jy hier op aarde in vlees sal jy brandarm wees en almal sal van jou lag en jou bespotlik maak en 'n grap van jou maak. Maar die dag wanneer jy die tydelike met die ewigheid verruil, sal jy in die skatkis en die rykdomme van die ewigheid instap. En sal jy die vrug, sal jy maai wat jy gesaai het, en sal jy vrug dra van die muntstukke en die talente wat God vir jou gegee het. Ons skatte, ons rykdom, ons beloning wag vir ons in die hemel. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Ons is wel baie dankbaar vir alles wat God vir ons gee en wat hy vir ons doen op aarde. Geestelike hoogmoed, jaloesie en afguns op mekaar is 'n teken van swak geloof en 'n gebrek aan wysheid en kennis van God se woord. Dis absolute waarheid. Waak teen jou eie ek, me, myself and I. Waak teen jou eie ek. Hy of sy is 'n groter vyand as Satan hier buite. Hoor vandag, vat hierdie vermaning, knoop dit soos 'n koek in jou hart.
Knoop het op jou hart, maak seker jy verstaan dat jou eie ek, Koert Jordaan, is sy eie grootste vyand, jou eie ek. Ek sê altyd, daar is nie 'n groter vyand as Satan hier buite, en dit is jy, jouself. Laat die dooies begrawe, volg jy my. Dit was die woorde van Jesus Christus. Mense wat geestelik dood is, sal met 'n krag moet bekeer en terugdraai na die Here toe. Dit is Jesus se raad aan almal wat wil hemel toe gaan. Wereldse besittings, afgode, rykdomme gaan nie vir jou plek in die hemel verseker nie. Dit is niks anders as struikelblokke in jou lewe nie. Geniet die lewe, ja, maar moet niks op aarde veraf God nie. Jesus moet ten alle tye op die troonstoel van jou hart sit, niks en niemand anders nie. Jy sien, jy is die hoofpriester van jou eie tabernakel, jou eie liggaam, jou eie tempel. En dit moet jou keuse wees, Spreuke 18:21, lewe en dood is in die mag van die tong. Dit moet jou keuse wees om die drie enige God te aanbid, te dien, God die Vader, Seun en Heilige Gees, dat hy en dat Jesus Christus op die troonstoel van jou hart sit. Geniet, wees dankbaar vir wat God vir jou gee, maar maak seker dat jy niks en niemand op aarde veraf God nie. Dit is die resep vir 'n absolute, hoe kan ek sê, vir 'n suksesvolle pad na God se koninkryk toe, definitief. Nou, twee baie belangrike aspekte wat God op my hart kom lê. Ja, hoe kan ek sê, ja, twee baie belangrike aspekte wat God op my hart kom lê, het is die volgende. Luister baie, baie mooi. Drink hy koppie koffie, koppie tee, en hou jou konsentrasie, ek is amper klaar. Mans en vrouens, wat nie hulle eie kinders kan hê nie, kan ander kinders wat deur hulle ouer weggegooi is, vleeslik en geestelik bystaan, alles tot lof en eer van God. Elke siel is vir God belangrik. Op die ou einde van die dag moet jy diensbaar en bruikbaar kan wees vir die werk van die Here. Jy moet kan bou waar ander afbreek. Jy moet mense, kinders, ouers kan nader trek aan God, nie noodwendig verder verstoot nie. Onthou, Jesus het ook die kinders gehad nie. Dit is alles deel van die prys, die absolute opoffering wat hy moes gemaak het met sy tydperk hier op aarde. Niks in die wêreld was vir hom belangriker as God nie. Hy was 'n perfekte offer vir almal van ons. Tog was Jesus baie lief vir kinders. Kinders is die roem van God se koninkryk. Maak 'n verskil in 'n kind se lewe. Hulle het nie gevra om daar te wees nie. Dan is daar natuurlik moord, selfmoord, abortie, motorongelukke, onnatuurlike dood ensovoorts. Ouers wat kinders verloor, of kinders wat ouers verloor, op hierdie absolute tragiese en skokkende wyses. Mense, kinders, ouer, families, kom nie maklik daaroor nie, dis absoluut die waarheid. Baie van hulle treur hulle self dood oor hulle geliefdes, oor die absolute leemte wat agtergelaat word. God verstaan ons beter as wat ons dink. Daar's niks wat so hard slaan soos die dood nie. God se raad aan almal van ons is die volgende. Luister mooi. Sorg dat jy reg is. Sorg dat jy gereed is. Lewe elke dag of dit jou laaste is. Sorg dat jy die Here ken. Sorg dat jy gered is. Jy wil weet waarheen jy gaan. Jy wil eendag voor God staan en hakkel nie. Dit is natuurlik, hoe kan ek sê, dit is natuurlik die basis, die versekering van ons geloof, dat ons mekaar weer eendag sal sien. Daar's niks ergers in hierdie lewe as om iemand te begrawe en jy weet nie waarheen hy of sy op pad is nie. Jy gaan nie jou lewe, luister mooi, jy gaan nie jou lewe na die dood kan regmaak nie. Volg die raad van die gelykenis van die verlore seun. Kom tot inkeer. Draai vandag nog terug na die wil en wee van die Here. Loop die regte pad. Dit is die regte ding om te doen, absolute waarheid. Net soos jy as ouer, as kind, as eggenoot, as familielid, luister mooi. Net soos jy as ouer, as kind, as eggenoot, as familielid voel oor die heengaan van 'n geliefde, net so voel God ook oor die afvalligheid
van 'n mens, 'n kind, 'n siel vir sy koninkryk. Elke mens maak saak. God het immers almal geskape. God weet van elke moord, elke selfmoord, elke genade dood, elke abortie, elke fratsongeluk, elke onnatuurlike dood, elke druppel bloed wat van die grond af roep na die Here. Hy weet daarvan. Hy sien, hoor en weet alles. Niks is vir hom verborge nie. Persoonlik dink ek God se oë is vol trane as hy na die mens kyk wat hy geskaap het. Dit was nooit God se bedoeling of doel of plan dat die mens so afvallig, goddeloos, wetteloos en onheilig sou lewe nie. Die mens het sy eie grootste vyand geword en dis absoluut die waarheid. Weereens is my raad aan jou om die gelykenis van die verlore seun te volg. Draai terug na God toe. Sorg dat jy reg is. Sorg dat jy geestelik en vleeslik gereinig en geheilig is. Jesus het 'n ongelooflike groot prys vir ons almal betaal. Al wat God van jou verwag is gehoorsaamheid. Wees 'n voorbeeld vir ander. Dra jou kruis, maak 'n positiewe verskil terwyl jy nog kan. Jy is die enigste een wat die keuse kan maak. Niemand anders gaan dit vir jou doen nie. Ek sê altyd, as ek en die Here jou nie op jou knie kan bring nie, sal die Satan dit vir jou doen. En dis absoluut waarheid. Vir hom gaan alles oor die siele van die mens. Hy en sy bose magte is klaar op pad hel toe. Hy gebruik die wêreld met al sy lekkernye om vir my en vir jou saam met hom in die hel in die verderfing te trek. Moet dit nie toelaat nie. Bekeer. Draai vandag nog terug na die Here toe. Vir baie mense wat klaar die tydelike met die ewigheid verruil het, is dit klaar te laat. Moenie jy dieselfde fout maak nie. Die tyd is nou, vandag. Moenie een dag verder uitstel nie. Kom ons kyk vandag. Kom ons kyk vandag na my lewe. As ek kyk na my eie verhouding met my twee seuns, wil ek net die volgende aan almal verduidelik. Ek is 'n vleeslike pa, ja. God is hulle geestelike pa. Hulle word gelei deur die krag van die Heilige Gees. Hoekom? Omdat hulle Christene is. Hulle ken vir God. Hulle luister na sy stem. Ek staan terug en bid vir hulle. So leer ek vir hulle om onafhanklik van my te wees. My tyd om hulle groot te maak is lankal verby. Hulle is al twee bo 18 jaar oud. Ek het minder geword. En God het meer geword in hulle lewens. Ek veraf God hulle glad nie. Hulle behoort nie aan my, hulle behoort aan God. So leer hulle om vleis te eet en hulle geloof en nie melk te drink nie. Ons moet vir mekaar bid, mekaar ondersteun, vir mekaar lief wees. Maar die grootste geskenk wat jy as ouer ooit vir jou kinders kan gee, is om 'n verhouding met God te kan hê. Hulle te leer en te help om God se stem te kan hoor. En hulle te voorsien met die geestelike wysheid uit God se woord uit. Hulle behoort aan God, nie aan jou nie. Hulle oë moet in alle tye op Jesus Christus en sy koninkryk gefokus wees. Dit is die heel belangrikste aspek of besluit in hulle lewens bestaan op aarde. Jy as ouer moet dit vir hulle leer. Die wêreld gaan dit nie vir jou doen nie. En dis absoluut waarheid. Daai verantwoordelikheid is joune. Dis nie die skoolsinne, is nie die kerksinne nie. Daai verantwoordelikheid is joune. God het daai kinders in jou hande toevertrou. So baie belangrik. Dit is jou werk. Dis jou, hoe kan ek vandag vir jou sê, dit is jou werk as ouer om jou kinders te leer. Die wêreld gaan dit nie vir jou doen nie. Die Satan wil nie hê jy moet dit doen nie. Stel uit, môre is nog 'n dag. Nog 'n bietjie slymer, nog 'n bietjie slaap. Môre is dalk te laat. In gees gee God vir jou 'n geleentheid, 'n voorreg om as ouer vir my engel groot te maak tot lof en eer van sy koninkryk. Kinders is geskenke uit die hemel uit. Dit kom met ongelooflik baie verantwoordelikheid. Ek het ook nie altyd my verantwoordelikheid besef nie. Tot die dag toe ek tot bekering kom in 2013, toe besef ek met wat 'n massiewe groot verantwoordelikheid dit kom om 'n ouer te kan wees. Definitief, ek het so baie by die Heilige Gees, by die Here geleer. Die woord sê, soek allereerst die koninkryk van God
en die res sal vir jou gegee word. Dit is absoluut, absoluut waarheid. Ek het alles omgekeer in my eie lewe. Ek wou eers alles gehaard het en toe die koninkryk van God opsoek. Dit is hoekom my lewe so groot gemors was. Ek het op die harde manier in my lewe geleer. Vandag is ek dankbaar vir elke stukkie tug en vermaning wat van God afgekom het. Hy het dit juist gedoen omdat hy lief is vir my, omdat hy my in die hemel wil hê. Ja, daar is 'n ongelooflike groot prys om te betaal. As jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook niks nie. Absoluut, absoluut waarheid. Baie van julle wat vandag na my luister, is ook verlore seuns, verlore dogters, verlore paas, verlore maas, op julle eie unieke manier. Vleeslik, maar ook geestelik. Baie van julle het ook foute gemaak, ook mense seer gemaak in julle lewens. Niemand van ons is perfek nie. Die mens maak mekaar oor die algemeen baie seer hier buite. Almal van ons het 'n storie om te vertel van iets of iemand wat ons skade berokken het. Maar dit gaan nie oor hoe jy val nie, maar hoe jy opstaan in die lewe. God wil hê jy moet bekeer. Geestelik en vleeslik moet jy tot volle inkeer kan kom. Dis vir God so belangrik. Vleeslik moet jy kan omdraai van die verkeerde pad wat jy in jou lewe gevolg het. Jy moet teruggaan tekenbord toe. Jy moet self ondersoek doen. Kyk hoe staan jou lewe in vergelyking met die wyse waarop of die manier waarop jou ouers jou geleer en opgevoed het. Geestelik moet jy kan wegdraai van die sondige natuur in jou lewe. Die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas om die ewige lewe saam met God te kan behaal. By God is jy reg of weg, daar's geen middelweg nie. God het die sondaar lief, maar hy haat die sonde. Jy sal nooit vir God met sonde kan behaag nie. As die hemel vir jou belangrik is, as Jesus Christus vir jou belangrik is, as jou ewige saligheid saam met God en die hemel vir jou belangrik is, sal jy die Bybel onvoorwaardelik gehoorsaam, sonder enige voorwaardes, vereistes of limiete in jou lewe. Alles gaan oor die wil van God, nie oor die wil van Satan, of die wil van jouself, of die wil van ander mense nie. God gee vir almal van ons 'n vrye wil en keuse. Jy moet net die besluite maak en verantwoordelikheid neem daarvoor. So maklik soos dit, baie belangrik, moet nooit Satan se rol in aanvalle op beide aspekte van 'n mens se lewe, vleeslik en geestelik, onderskat nie. Satan kan geestelik aanval, ja, maar hy kan ook vleeslik deur mense aanval. Evalueer altyd alles in gees, nie in vlees nie. 'N Boom word aan sy vrugte uitgeken. 'N Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Moenie mekaar, luister baie mooi, moenie mekaar verafgod nie, of het jou vrou is, of het jou man is, of het jou kinders, of het jou familie is, of het besitting is, materiële dinge, goud en silwer, of het 'n stokperkie is, 'n sport, 'n plaas, 'n strandhuis, wat ook al daar mag wees, moet niks verafgod nie, moet ook nie mekaar verafgod nie, ons word net geleen aan mekaar. Abraham was meer as bereid om vir Isak op te offer op die berg. Net so moet jy ook bereid wees om alles af te staan en op te offer in jou lewe. Verstaan my punt baie mooi, Abraham was meer as bereid om vir Isak op te offer. Hoekom? Want hy was lief vir God. Hy het 'n eerbiedige vrees, liefde en respek vir God gehad. Maar hy was lief vir sy seun, maar hy het hom nie verafgod nie. En God het dit raak gesien en dis hoekom God het gestop en wat hy het geweet. Hy het geweet, hy is meer as bereid om tot sy seun op te offer, want hy was lief vir God, hy was gehoorsaam aan God, hy het 'n eerbiedige vrees, liefde en respek vir God gehad. En so wil die Here hê, ons moet die lewe geniet hier buite, maar ons moet niks anders as Jesus Christus op ons hart dra nie. Ons kan niks op aarde verafgod nie, hier is niks op aarde wat ewigheidswaarde vir jou toedien nie. Vertaai wat 'n verskil in jou lewe kan maak met die pad vorentoe nie. Dit gaan oor jou verhouding met God en met God alleen. Nou net so moet jy bereid wees om alles op te offer of af te staan vir die koninkryk van God. God het klaar, luister baie mooi.
God het klaar sy liefde vir ons aan almal bewys. Hy het sy enigste gebore seun Jesus Christus vir ons gegee om geoffer, geslag en uitgelewer te word vir die dood. Dit is die jou grootste teken van liefde wat daar ooit sal wees. Daar staan geskrywe, spit jou ore, 1 Johannes 3:16. Hieraan weet ons wat liefde is. Jesus het sy lewe vir ons afgelê. Ons behoort ook ons lewens vir ons broer, vir ons suster, vir mekaar af te lê. Is dit nie absolute skitterende, 'n ongelooflike skrif hierdie nie? Nog 'n skrif wat die Here gee. Johannes 15 vers 13. Niemand het groter liefde as dit nie, dat hy sy lewe vir sy vriende af lê. Ongelooflik. As jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook niks nie. Sorg dat jy gefokus bly. Hou jou oë op Jesus Christus en sy koninkryk. Staan sterk in jou geloof. Vertrou onvoorwaardelik op die Here. Hy is God, hy is in beheer en hy het altyd 'n plan B. Hy weet wat hy doen. Ter afsluiting net die volgende. In die Ou Testament het God sy verbond baie belangrik. Dis baie belangrik dat julle luister hierna. Ding het baie verander toe Jesus Christus as die Messias kom het. Hy het natuurlik die tafel vir ons almal kom gelyk maak, maar luister baie mooi wat die Here op my hart druk, wat hy ook sommer in hierdie leerstelling ingebring het. In die Ou Testament het God sy verbond met Isak gesluit. Nie met Ismael nie. Daar staan geskrywe Genesis 17 vers 19 tot 22. Ek lees dit vir julle. Maar God het vir Abraham gesê, nee, jou vrou Sara sal vir jou 'n seun in die wêreld bring. Jy moet hom Isak noem en ek sal my verbond met hom hou as 'n blywende verbond en ook met sy nageslag. Ek het gehoor wat jy oor Ismael gesê het. Kyk, ek seën hom ook. Ek maak hom vrugbaar en ek sal sy nakomelinge baie maak. Uit hom sal daar 12 heersers stam. En ek sal hom 'n groot nasie laat word. Maar dit is met Isak, die seun van Sara, vir jou oor 'n jaar in die wêreld sal bring, dat ek my verbond sal nakom. Nadat God klaar met Abraham gepraat het, het hy van Abraham af weggegaan. Nog 'n skrif wat die Here hierdie woorde staaf en bevestig, wat die Here vandag vir jou gee, is Genesis 21 vers 9 tot 13. Ek lees dit ook vir jou. Toe Sara, die seun van Hagar, die Egiptiese slavin vir Abraham in die wêreld gebring het, sien lag, sê sy vir Abraham, jaag hierdie slavin en haar seun weg. Die seun van hierdie slavin mag nie saam met my seun Isak erf nie. Abraham het terwille van sy seun Ismael baie sleg gevoel oor wat gesê het, maar wat sy gesê het, maar God het vir Abraham gesê, moenie sleg voel oor die kind en oor jou slavin nie. Luister na alles wat Sara vir jou sê, want uit Isak sal jou nageslag gebore word. Tog sal ek die seun van die slavin 'n nasie laat word, want hy is jou kind. Nou baie belangrik, in die Nuwe Testament, in die Nuwe Testament, Nuwe Verbond, het Jesus die tafel vir ons almal kom gelyk maak. Luister baie mooi. Deur sy bloed aan die kruis is 'n nuwe verbond beseël. Daar staan geskrywe, hoor die woorde wat God vir jou gee, die skrif wat hy vir jou gee, om dit te staaf en te bevestig. Efesiërs 3 vers 5 en 6, nog nooit tevore in die geskiedenis is die geheimenis aan die mensdom bekend gemaak soos God dit nou deur die Gees, dis die Heilige Gees, aan sy heilige apostels en profete geopenbaar het nie. En dit is die geheimenis deur die verkondiging van die evangelie. En in hulle verbondenheid met Christus Jesus word ook mense wat nie Jode is nie, saam met ons deel van die volk van God en lede van die liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, 'n geestelike liggaam in die geestesriem. En kry hulle ook saam met ons deel aan wat God beloof het. 'N massiewe skrif. Johannes 3:16 gee die Here ook vir jou. God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Kort en kragtig opgesom,
Almal is welkom. By God is almal welkom deur sy seun, Jesus Christus. Hy het die mens as beeld van God geskaap en hy het gesê dit is goed. En elke mens maak saak, elke siel is vir God belangrik. En dis hoekom Jesus Christus gekom het, sy hele lewe opgeoffer het, geloop het op hierdie aardbol net soos ek en jy. Daar is iemand op hierdie planeet, op hierdie aarde, op hierdie hele skepping wat jou hart beter ken as Jesus Christus nie. Maar hy het alles in sy lewe prys gegee om sy Vader in die hemel te verheerlik. En dis hoekom hy 'n massiewe prys betaal, sodat elkeen wat wil, elkeen wat gryp na hom, elkeen wat sy naam aanroep, gered kan word, vergewing van sondes kan ontvang en deel kry aan die absolute opoffering en koninkryk van ons almagtige God. Daarom kniel ek. Dis so massief en groot. Daarom kniel ek in gebed voor die Vader aan wie die hele gemeenskap van gelowiges in die hemel en op aarde sy bestaan te danke het. Ek bid dat hy deur sy gees, die Heilige Gees, uit die rykdom van sy heerlikheid aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word. Dat Christus deur die geloof in julle harte sal woon en dat julle in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. Mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Hiervan is ek oortuig. Geen dood of lewe of engele of magte of teenwoordige of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus ons Here. Mag julle sy liefde ken. Liefde wat ons verstand te bowe gaan. En mag julle heeltemal vervul word met die volheid van God. Aan hom wat deur sy krag wat in ons werk magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Aan hom kom die eer toe in die kerk deur ons verbondenheid met Christus Jesus deur al die geslagte heen tot in alle ewigheid. Ek prys die Here vir die absolute ere voorreg in Jesus Christus naam vir hierdie pragtige woord, hierdie pragtige gebed in Jesus Christus se naam. Amen. Mag die woorde wat vandag in jou hart val, mag die Here beheer uitoefen. Mag hy die kunstmis in water gooi. Dit bewaar en beskerm, kunstmis in water gooi en daai lande in oes as die saadryp is. Want ons is die lig vir die wêreld. Ja, ons is soos 'n stad wat op 'n berg gelees. Sout van die aarde, mense, sout irriteer en sout brand. Mag die shalom vrede van ons almagtige God oor jou lewe spoel. En as die woorde vandag in jou hart getref het, moenie uitstel nie. Draai vandag terug. Kyk vleeslik na jou lewe. Kyk die roete wat jy stap. Maak Jesus jou rolmodel. Sou Jesus ook so geleef het? Sal hy ook hierdie pad gestap het? So sal hy ook mense so behandel? Sal hy ook mense met hulle so gepraat het? Verstaan my punt mooi. Jesus is jou rolmodel. En daar waar jy na jouself kyk, wat jy nie gelukkig is in dit wat jy sien nie, kyk in die spieël na jouself en draai terug na die roete toe wat jy groot gemaak is. Jesus is jou rolmodel. Nie net vleeslik, maar ook geestelik. Om geestelik te bekeer en Jesus Christus se absolute mag en krag en teenwoordigheid in jou lewe op te soek. Moet jy kan glo in hom, jy moet sy naam kan aanroep, jy moet kan weet wie hy is. Maar jy moet ook die riglyne van die woord kan uitleef en bekeer, sonde bly doen, bevryding kan doen, sodat jy siel, gees en vlees gereinig en geheilig kan word volgens die belofte van die woord in 2 Korintiërs 7 vers 1. Daai belofte is daar vir elkeen van ons. En siel, gees en vlees wil jy nie met baksteen en kettings en rots op jou skouers rondloop nie. Jy wil absoluut verlos en vry wees van enige bloedklein vloeke en bloedverbonde en siel en geestelike regte met mens, dier, selfs hemel, liggaam. Wat verstaan, jy wil verlos en vry wees daarvan en jy wil die pad kan stap in volle suiwerheid en heiligheid. Johannes 8:36, eers as die Seun jou vry gemaak het, sal jy werklik vry wees. Ek dank julle vir die voorreg om hierdie woord te bring. Mag ons Vader in die hemel, wat bo op die troonstoel sit, mag hy wat die scepter in die hand het, as hy spreek, dan sidder die hemelliggame hier buite, mag hy wat op die troonstoel sit, en Jesus wat aan sy regterhand sit,
Sy koninkryk, ons koninkryk, bo alles, daardeur verheerlik word. Ek prys die Here vir die voorreg. 'N mooi en 'n geseënde dag word vir almal toegewens. Dankie vir die voorreg om hierdie woord te bring. Tot ons weer eens gesels. Shalom vrede. Dankie vir almal se liefde en ondersteuning en gebede. Ons gesels gou weer. Groete. Bye bye.